Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooireekse wat ek by betrokke is. Daar is natuurlijk Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbouw, Nostalgooi my nietste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo enzovoorts, en dan my twee nieuwe potgooireekse, Buzzcrush wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Boumaer 21 waar ons 'n café het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouers Saak Ondersteuningsnetwerk Potgooi Radioprogram, oftewel die Klipkouers Son Potgooi Radioprogram, waar ons elke Vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op finansies. Lekker leer, lekker luister. Ernest, Boervin Meister, Financial Meister. Jesse, hou aan, ek luister. Meister. Sal jy vir my net die stukkie uitsnij, ek wil dit vir my maak en stuur. Dat jy een meister is? Ja, van die financiële ene. In elk geval, maar goed, kom ons gesels met die geldkies vandag weer. Vandagse topic is soos wat dit nou maar die laaste ruk is en vir die rest van hierdie jaar, ons het nou na vandag, denk ek, nog so 3 sessies oor vir die jaar. So, is vandag is 6, nee, is vandag al die 6, is week 6 vir ons, is dit ja, nie? Ja, geen geloof, maand en half. Maar in elk geval so, ek wil die minste ondertoon van eiendom deeltyd hou vir die rest van die jaar. Maar wil ek vandag net eers gou vinnig begin met 'n kort story. So, dis nie. Wat? Dis 'n vars angle. Vandag is dit nie so grappige ene nie, dis nie, dis maar goed, kom ek vertel. So eendag sit hierdie zenmeester sit hy daar Zenmeester. Zen master, sit hy daar so soos wat Klima doen in die woud tussen die bome. doen push-ups op sy vingerpunte. Jy het gesê, is nie snak. Met hulle haak op hulle skoot. Met hulle haak, ja. So sit hy daar. Onder hulle nippels, hulle druk om ons verder soos 'n kruis. Die kruiste been, 'n nuwe definisie. So, sy student sê toe vir hom, meester, wat gaan ons vandag doen? En die meester sê vir hom, ek gaan bykie gaan pijl en boog skiet in die woud, stap saam met my, en kom kyk jy, hoe skiet ek vandag pijl en boog. En hy sê, ons het hierdie al een paar keer gedoen, maar goed, ons kan het vandag weer doen. En hy stap daar, die meester stap daar in die woud in, en hy haal al die langbou van hom uit, en hy haal een klein blommiekie, plik hy daar so, en die klein blommiekie gaan sit hy nou op 'n boom, as 'n teiken. En hy stap 300 meter van die boom af weg. En hy sê vir die student, bind gou my oë toe met hierdie serp, dan wys ek jou iets. En die student bind die meester se oë toe, en hy haal 3 keer diep asem, en hy skiet sy pijl. En hy sê vir die student, gaan kyk gou daarso. En die student hardloop, en hy gaan kyk, maar daar is die blommiekie nog heeltemal intact teen die boom vas. Hy soek die pijl, maar die is nie naby nie. En hy kom terug by die meester en hy sê, half embarrassed, hy weet nie waarom hy dit hanteer nie. En hy sê vir die meester, jy het gemis. En hy sê toe, obviously, my oor was toe. En die student sê vir hom, dumbass. Dumb, het jy die pijl gekry. Ek wil check op jou oorloop. En die student sê vir die meester, maar ek het gedoog, jy gaan nou vir my wys dat met fokus en
dat jy nou visualisering gaan jy nou daai blommetjie raak skiet en hy sê toe vir hom nee, eintlik het ek net vir jou gewys. As jy nie jou oë op die target kan hou nie, gaan jy mis. Ah, ja, dis waar. En dit is toe nou waar die les toe nou inkom. So waarom ek die story dan nou vandag vertel is ek wil so bietjie gesels oor aftreebeplanning. En meeste van die mense het nie, jy weet nie waarvoor mik jy nie. Nou sekere reels is jy nou jou... Hoekom mik mense nie vir a target nie? Is dit so kompleks, dat meeste financiële adviseurs kan nie eens veel behoorlik vertel waarvoor jy veronderstel is om te mik nie. Ek meen as ek nou moet, al die rules of thumb wat ek altyd hoor, jy moet 10 keer jou annual income gespaar hy om te kan aftree. Maar hoe de moer weet ek wat my annual income gaan wees 30 jaar van nou af? So en ek weet nie eers waarmee moet ek 10 keer maal. Wat werk jy mee? Yes. Ja, so nou moet ek ja, so dit is sikke jy moet 15% van jou inkomste wegsit. Ja. Ok. Van wanneer af? Is dit ok as ek begin wanneer ek 35 is of Is dit dan 25%? Jy weet, as ek 40 is? Dit is amper soos 'n suurlemoen dieet. Nee, jy moet net suurlemoen en water drink vir 30 dae. Dit is jou antwoord. Meen, dit is sikke goed. Nee, dit is about dieselfde level om het tot dit te reduce. Ja, en ek dink meeste van die mense gaan net 'n sakkie suurlemoene kan bekostig as hulle aftree, so dalk moet hulle dit dan... Raak het gewoon. Jy gaan sien hoe verloor die gewig. Raak nou gewoon aan my eet. In elk geval, so ek wil gewoon jou 'n paar statistieke sommer net gou deel. So hierdie studie is deur Sanlam gedoen, 'n paar jaar terug oor aftreebeplanning. So hulle het gesê dat goed, jy moet op 56% van mense begin eers na 28 te spaar vir aftrede, waar jy veronderstel is om op 23 te begin. Dan meeste mense sit 7%, is die gemiddeld wat mense van hulle salaris wegsit vir aftrede, jy is veronderstel om 15% weg te sit, en 62% van mense, wanneer hulle van 'n werk verskuif, dan vat hulle daai geldjie en betaal 'n klein huisie vol belasting daarop, maar jy soek daai zakkie in jou beurs, jy wil hom nie oorsit in 'n nuwe pensioen tipe fonds in nie. En hierdie studie is nie gedoen op ons groter Suid-Afrikaanse mark nie, hierdie studie is op professionele mense gedoen. En so ek wil sê, is konservatief, want ek wil in teorie hulle het 'n goeie salaris, is stabiel, so dit is base case scenario hierdie. Dis. Het gaan syd van daar af. Wel, ek moet sê, ek het al baie keer, en dit is eintlik vir my verbasend, ek het al partij keer gesien dat mense wat baie arm is, wat ek letterlik nie weet hoe hulle oorleef nie, geld spaar, wat tenminste proportioneel baie meer is wat ek al reg kry. Ja. Soos wat eintlik 'n baie hoër vlak van finansiële dissipline het, en weet, dink hoe mense aan stokvels deelneem en sulke goeders wat mense dra deur baie moeilike tye. So ek sê maar net, dit is ook versigtig wees vir algemening, maar ek dink dit is nie heeltemal 'n miskonsepsie nie. Ja, maar ek dink ons tipiese luisteraar, wat na son luister, val in hierdie, min of meer in hierdie klas, wat ons nou van praat. So 51% van mense kan die dag wat hulle aftree, nie eens maak meet nie, hulle kan nie bekostig om af te tree nie. Nie, nou praat ek nie van 10, 15 jaar in aftrede in nie, vandag 1 af kan hulle dit al nie bekostig nie, 51%. Dan 33% van mense die dag wat hulle aftree, het hulle nog hoop skuld, wat hulle nog moet afbetaal met hulle pensioengeld. En dan 53% van pensionaris, en nuwe pensionarisse, het nog 'n ouer wat in die huis bly, wat nog afhanklik is van hulle. So dit kom by daai sandwich generation wat hulle praat van. So typies, bietjie die ouer, die mense wat nou in aftrede min of meer ingaan, sit baie keer met 'n 35 of 38 jarige kind wat nog in die huis is, en dan met 'n ouer wat nog lewe. So jy sit weerskante toe nog met 'n finansiële afhanklike... Maar jy is 'n killer in Counter-Strike. ja. Ons het so bierman wat nog by sy ma bly, wat so gil terwyl hy sy game speel. Hi. Dan
In elk geval, ek het hom al 'n paar keer gaan stil maak. En dan speel ons nou, speel ek met my kinders in die tuin. Hoor jy nie toe vloek hy op die online game? Dan gooi hy ons met peerbomme daar van boe af. So ek kan dit nogals nie hanteer nie, maar in elk geval. So dit is 'n situasie, 'n scenario wat ek gou hier skep. So basically wat ek uit hierdie statistieke uitvat, is as jy nie op 23 begin spaar het vir jou aftrede nie, as jy nie 15% van toe af reg deur wegsit nie, en as jy al ooit jou geld gevat het, as jy van 'n werk verander het, is jy in jou moer in. Julle met 'n lekker naweek, hè? Ja, kan jy nie die blinddoek van jou oë afmeel nie. Dan help dit nie, jy kyk nie. Dan, want ja, dan het jy nou klaar, dan het jy hierdie games se reels, terwyl ons nou van die games praat, jy die reels gebreek van hierdie game, en om nou weer daai boksies te gaan tik, om te sê, om dit in te haal wat jy nou verloor het, is raak dan regtig baie moeilik. Vir al die double whammy, want nou is jy so oop om vir 'n scam gevang te word vir 'n get rich quick scheme, nee, want nou denk jy net, jy sê, hoe haal ek hierdie in, hè? Ek moet een of ander ding met 1000 maal, wat gaan nou, hoe gaan ek dit reg? Ja, dit is, dit maak jou desperaat en dit, of wat meeste van die mense dan doen, is hulle sê net, ek sal daar worry bietjie nader aan die tyd, ek gaan die volstruis approach vat, en net die blinddoek ophou, en nou maar in die case, gelukkig, ek dink, dis nog steeds belangrik, om wel die gap so klein as moontlik te hou, om wel aan te hou met jou 7%, eerder as om dit nou 0 te maak, nog steeds jou jare in te sit, en te kyk, hoeveel kan jy, as jy nou 20 jaar van aftrede af is, en het nie veel weggesit nie, kyk maar hoeveel kan jy wegsit in 20 jaar, miskien bietjie van jou SARS geld, wat uitbetaal as 'n besigheidseienaar, wat gooi nou maar 'n lampsampie elke jaar in, probeer daai maandeliks te doen, hou die gap so klein as moontlik, maar waaroor ek vandag dan 'n klein bietjie wil praat is, hoe vul ons dan die res van die gap? En dit is waar ek nou weer nou maar inkom, ek dink almal weet wat die antwoord is, eiendom. Koop 'n eiendom of 3 om daai gap kleiner te maak. So ek het 'n rukkie terug gewerk aan 'n calculator, ek het 'n baie slim vriend wat my gehelp het om hierdie calculator te bou, jy het hom actually al ontmoet, Isaac. Ja. Maar hy het my verhelp, hy is baie goed IT en goedjies bou. So hy het my gehelp om hierdie calculator... en so wat hierdie calculator van my doen, is basies om te gaan kyk, dit wat jy reeds weggesit het, dit wat ons dink jy nog in die toekoms gaan wegsit, hoeveel gaan dit werd wees teen die tyd wat jy aftree, en hoeveel gaan jy nodig hê in die toekoms, met inflasie en alles ingereken, wat gaan jy nodig hê om te kan aftree? En dan vat ons daai shortfall, en ons kyk hoeveel eiendomme, van wat se waarde gaan jy nodig hê, om daai gap mee te kan vul. Dit is nou nogals heel interessant, want as jy nou bijvoorbeeld jou sommetjies maak, jy het 20.000 rand per maand shortfall, dan weet ons goed, jy gaan plus minus nou, so gauw as moontlik, 2 eiendomme moet koop van plus minus 1.2 bijvoorbeeld miljoen rand elk, dat hulle so naby as moontlik in vandagse geldwaarde vir jou 10.000 rand return kan gee, sou hulle afbetaal gewees het. Nou het jy 20 jaar om hom af te betaal, en wat die som relatief makkeliker maak, is die huurinkomste groei ook met inflasie. So as hy vandag vir my 10.000 gaan gee, gaan hy oor 20 jaar van nou af vir my die, min of meer die equivalent van 10.000 rand gee. En op hierdie manier kan ons dan nou ons gap al hoe kleiner maak, deur om van eiendom gebruik te maak. So ons het dan nou nog 3, soos ek net nog sê, 3 episodes oor vir die jaar, en vir die volgende 3 episodes gaan ek bietjie fokus op die strategie
wat ek gebruik en wat ek in, op die harde manier al geleer het, hoe om in eiendom te belê en hoe om dit so winsgewend as moontlik te maak. So dit is die MBA, so dit is Boervin se MBA in eiendomsbelegging strategie. So ek gaan bietjie in die M, die B en die A gaan indelf. So net om so vinnig somme net te sê wat dan nou voor lê vir die volgende drie weke. So volgende week begin ek met die M. Die M is vir motief. So mens koop verkieslik eiendom as jy dit as 'n belegger wil jy altyd onder markwaarde eiendom koop. En die enigste manier hoe jy onder markwaarde sal regkom is nie as jy dit van die plan af koop of van by 'n eiendomsagent gaan koop nie. Daai goeders op property 24 is alles markwaarde. So jy wil by die motiveerde auction is deel van, want dit is 'n gemotiveerde verkoper en dis waar die M vandaan kom. Interessant dalk is dat die definisie van markwaarde is, so ek het nou nie die hele ding, miskien reg uit my kop het nie, maar is basically, so sê, die prys waarteen 'n eiendom sal realiseer op die oopmark na voldoende bemarking op in 'n transaksie tussen willing buyer en willing seller. En die willing buyer, willing seller, die het val so bykie weg, want het is markwaarde. Mense verstaan daai ding glad nie. Ja, willing buyer, willing verkoop, seller ja. beteken nie soos in, want mense dink altyd met expropriation, but I'm not a willing seller, I'm being expropriated, and says yes, the measure of the value is as if between a willing buyer and willing seller, yes. So jy put die ethische kwestie in, en dan as jy daai definisie gaan afbreek in 'n waardasie kursus, en hulle, dan vat jy nou elke een van daai komponent, want as jy waardasie doen, moet jy dit gaan toets teen daai definisie. Mm. Nou, een van die goed wat daai definisie breek, is, it's not a willing seller, if it's a desperate seller. So as die bank die plek vat op 'n auction, then you're not a willing seller, you better sell it, the bank is selling it. Ja, en dit is dan eintlik waarom jy soek, nee, so jy het a desperate seller, is actually waar jy die markwaarde koud kan krak, nee. Yes, yes, en ek sal eerder by daai seller wil uitkom voor die bank die eiendom terugvat, sodat dit 'n wen-wen situasie is, want ek wil ook altyd die verkoper in 'n beter posisie sit, as wat hy of sy voorheen of was, of wat volgende sou gebeur het. Soos ja, uitbuiting. Ja, nie uitbuiting. Ja, wel onder andere, die bank sal makkelijk, ek kan nie denk in minder 30 nie, maar 30 tot sê nou, makkelijk 150.000 rand nog aftrek ook nog, want hulle moes legal fees baie keer respandeer het, om tot by die punt van executie te kom, yes. En auction fees en al die goed. Ja. So wat ek dan in volgende week bietjie wil bespreek is, waar kry jy hierdie gemotiveerde verkopers? Wat is die tipe strategie wat jy kan gebruik om voor so verkoper te kan sit, voor die bank die eiendom terugvat en wel 'n goeie fair deal op die tafel te kan sit, waar jy die eiendom dalk teen 20% onder markwaarde kry, maar daai persoon ook nog kan wegstap met 'n paar rand in die sak en nie met die swart wolk oor hulle kop waar die bank die eiendom teruggevat het nie. So dit is typies, ek gaan so dalk so 5 of 6 strategie deel volgende week, hoe ons by daai mense kan uitkom. So dan die B van die MBA is berekeninge. So die deal is net goed as jy klaar die somme gemaak het. Dit help nie, jy koop 'n eiendom 20-30% onder markwaarde, maar jy weet nie hoe om te toets nie. Soos wat jy net gesê het, maar jy moet eers weet wat is die markwaarde. Jy moet eers daai somme gaan doen voor jy kan weet wat is 20% onder markwaarde. En byvoorbeeld om ook vas te stel, is hierdie eiendom nie dalk in 'n omgewing wat besig om te verval nie. Jy kan natuurlik lucky wees, maar die kans is bietjie groter dat jy gaan unlucky wees, want jy weet dalk nie, jessie, maar ek... Jy gaan nie hierder kry nie, want dit is te gevaarlik, of wat jy weet. Ja, jy moet 'n paar keer die minste op 3 verskillende maniere die ding gaan toets, om seker te maak, cross-reference alles, en seker te maak jou berekeninge is reg gedoen, dat jy 'n worst case kan vrede maak met hoeveel gaan die belegging jou kos, of hoeveel gaan jy maak, en daarom 'n ingeligte besluit maak, wanneer jy dan in 'n eiendomsbelegging inklim. So dit is die B van die MBA,
en dan die A natuurlik is by verre my gunsteling ene en die meeste ander mense se gunsteling ook. Die A is vir alternatiewe befondsing. So wat as die bank nie vir my daai miljoen wil gee nie of as hulle dit nie dadelik vir my wil gee nie, hoe kan ek betrokke raak in eiendom? Hoe kan ek daai gap kleiner maak op aftrede sonder dat die bank noodwendig vir my die geld gaan leen? So dit is altyd 'n lekker gesprek. Dit is nie net sommer een of twee quick fixes nie, daar is ons 'n paar goed deurdinkte strategieë wat al oor en oor gebruik is. En daai is ook, weet Ernest, want ek kry baie, ek het 'n Pel Philip, ek hoop jy luister, jou skerminkel, die val jou entrepreneurs, nê? Nee? Jou entrepreneur, jou besigheidseienaar, ons weet mos een van die mysteries of the universe, is somehow dat die payslip bied vir 'n bank meer sekuriteit as 'n entrepreneur wat 'n besigheid het, nê? Nee, dit is vir my absolute, want daar is somehow sekuriteit, nê, nee, in jou... Maar ek denk hulle sekuriteit lê daar in dat hulle sê, wel, as jy nou 'n payslip type persoon is, gaan jy dalk weer net 'n job soek, waar entrepreneur het 'n groter kans om te val tot nul en weer 'n risiko te vat. Maar sit in 21ste eeu. Jou job is nie gewaarborg. Ja, nee, ek sê... So daai is, ek sê, jy ons het daai payslip, dit het gewerk 20 jaar terug, so dit het gewerk. Nie in vandag, ek wil sê post-COVID werk, ja. Dit werk daai glad nie. So die bond originator wat ek altyd gebruik, hy vertel nou die dag vir my 'n baie snaakse story. So hy vertel vir my dit is hierdie besigheidseienaar en 'n ou wat vir hom werk. So hulle twee het bank toe gegaan om aansoek te doen om saam huis te koop. Toe kry net die ou met die payslip. Toe sê die Teken hy borg vir 'n huis. Teken hy borg vir 'n huis. Die eienaar sê toe vir die bank, ek gaan daai bliksem fire lank voor ek onder. So, en daai sê vir jou gaan geld nie. Ja. Hy doen nie werk. En daai nie, en ek bedoel dis die realiteit, en ek bedoel daar is en ons kan dalk 'n bietjie ernes as jy dalk ons kan daai op 'n ander episode of volgende week ook 'n bietjie unpack of wanneer ons by alternatiewe befondsing kom. Is ek weet byvoorbeeld Investec is byvoorbeeld een van die min banke wat na die entrepreneur kyk. Werklik, ja, om te sê, luister, ons kyk, as jy wil huis koop, ja, ek kan vir jou praktiese voorbeeld geef, van hulle neem die besigheid in ag, die persoon, die alle, die package, nie 'n payslip nie, so ontsaglike dom, eendimensionele manier om na 'n persoon se, ek wil sê, sy riskprofiel te ons het, kyk. Ons het vroeger vandag in die CRM systeme, toe praat ons van, daar moet ook 'n kering wees, 'n kwalifisering proses, in jou leads wat jy generate. So Investec het 'n baie streng kwalifiseringsproses. Ja, nogal. Ek verstaan. Ja. Maar ja, hulle kyk actually na die entrepreneur meer as baie van die ander banke. Maar ek dink die goeie nuus van die hele alternatiewe befondsing deel is die woord alternatief. Daar's 'n opsie. Dit bring nuwe opsies. Ek meen ek wil amper sê dat enige persoon wat oomf het kan in eiendom belê. Selfs al is jy geswartlys, selfs al het jy nie 'n sent op jou naam nie, die alternatiewe befondsing gedeelte kyker vir almal op verskillende vlakke natuurlik en is net soveel makliker as jy net geld by die bank kan gaan kry. Dit is die eerste prys, maar daar is ook ander opsies. This is good stuff. Good stuff. See, I don't know. Ek is saam met jou op daai ene. Dan begin ons volgende week met die M. Daar is hy. Dankie jy geluister het. Ek hoop jy het 'n heerlike naweek. Banne, ek hoop julle rus geweldig. Lekker om julle weer te gesien het. Dankie vir die lekker chat. Dankie vir julle, ja. En Dewald, dankie vir jou. Ag, waar is Dewald? Waar is Dewald? Waar is nie hier nie? Skies, ek het nie eers achter gekom. Die expert, ons het al waarom gegroet. Ek moest niks te sê. Maar toe, ons sê die volgende vrijdag, selle tyd. Selle plek. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in, so dat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episode op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie, so dat ander lekker mense soos jy
van ons episode te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.